ינום ולא יישן, ולא יישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן, ולא יישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן ולא יישן, שומר שומר ישראל. Iewers in 'n pragtige huis het 'n vader sy seun nader geroep. My geliefde seun, ek het vir jou die mooiste bruid uitgesoek. Toe ek haar sien, het ek haar dadelik lief gekry en besluit dat sy jou bruid en my kind moet word. Gaan nou dadelik na haar huis en betaal die bruidsprys. Hierdie meisie gaan 'n waardige vrou vir jou wees. Ek weet ek het reg gekies. Die seun het die bruidsprys bymekaar gemaak en eindelik kon hy na die meisie se vader se huis gaan. Op 'n mooi dag is daar 'n klop aan die deur. Die jong man voor die deur vra die slavin om die meester van die huis te roep, aangesien hy 'n belangrike saak met hom wil bespreek. Binne in die huis is die dogter van die huisbaas besig om 'n veelkleurige doek te weef. Vandat sy 'n klein dogtertjie is, wonder sy al oor haar man eendag. Sal hy aantreklik wees? Sal hy mooi vir haar sorg? Sal hy 'n waardige vader vir haar kinders wees? Sy is seker sy is al klaar lief vir hom, al het sy hom nog nie eers gesien nie. Only imagine what my eyes will see when your face is looking at me. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Imagine. Terwyl sy nog top, kom die slavin binne met die nuus. Die seun van die meubelmaker staan voor die deur. Sy vader het hom gestuur en hy wil jou vader sien oor 'n baie belangrike saak. Hy het 'n sak geld by hom en 'n dokument wat soos 'n kontrak lyk en 'n sak wyn. Maak jou gou reg. Ek dink hy gaan jou vader om jou hand vra. All our broken lives. Intussen is die vader van die bruid en die voornemende bruidegom verdiep in hulle onderhandelinge. Die jong man het 'n groot som geld aangebied as bruidsprys, ongeag of die meisie ingestem het of nie. Die vader moet mos darm vergoed word vir al die jare wat hy vir sy dogter gesorg het. En aan die ander kant moet die voornemende bruidegom ook wys dat hy waarlik vir sy dogter kan sorg en dat hy haar werklik liefhet. As die bruid se vader tevrede is met die prys, skuif die jong man die bruidsprys oor die tafel. Die jong man bring ook 'n huwelikskontrak tevoorskyn. Die Hebreëse naam daarvoor is Ketubah. Hierdie is die geskrewe dokument wat uiteensit wat van elke party verwag word. Daar is ook wonderlike beloftes in van die bruidegom aan sy bruid, mits sy haar kant van die kontrak nakom. Above all powers, above all kings, above all nature and all creative things, above all wisdom. Nadat die manne ooreengekom het, word die meisie ingeroep en 'n glas wyn word voor haar neergesit. Die jong man vra haar nou formeel om met hom te trou. Hy verduidelik dat daar ook 'n bruidsprys ooreengekom is en lees dan vir haar die kontrak, die Ketubah voor. En nou volg die hoogtepunt waaroor die man al baie lank gedroom het en waarvoor hy sy asem inhou. Gaan sy dit drink?
As teken dat sy die huweliksaanbod aanneem, neem sy die glas wyn en drink daarvan. Ons noem dit the cup of acceptance. Die ketubah word hierdeur beklink en staan nou bekend as 'n verbond. Hierdie verbond is bindend en alhoewel die huwelik nog nie bekragtig is nie, kan die verbintenis nou slegs deur 'n egskeiding verbreek word. Die jong meisie is nou afgesonder vir die jong man. Sy is nou sy eiendom. Sy behoort nou aan hom en hy aan haar. Voordat hy haar verlaat, gee die jong man aan sy bruid van die pragtigste geskenke. Te midde van die groot blydskap neem die bruidegom nou van sy bruid afskeid met die woorde dat hy 'n plek vir haar gaan voorberei in sy vader se huis. Wanneer sy vader tevrede is met die bruidskamer, sal hy die jongman stuur om sy bruid te kom haal. Ongelukkig weet hy nie wanneer die groot dag sal wees nie. Dit kan in die dag of in die nag wees. Een van die belangrikste aktiwiteite van die bruide se voorbereidings is om aandag te skenk aan haar pragtige bruidskleed. Net die mooiste en beste is goed genoeg. Die spierwit linnerok word ryklik versier met borduurwerk en juwele. Elke steekie word met sorg aangebring. Die geskenke waarmee die bruidegom haar oorlaai het, gebruik sy om haarself mooi te maak, sodat sy vir hom onweerstaanbaar sal wees. In hierdie tyd verlang die bruid na haar bruidegom en as teken daarvan brand daar permanent 'n klein olielampie in haar vensterbank. Sy versorg dit getrou elke oggend en aand terwyl sy verlang om met haar bruidegom verenig te word. Die bruidegom kan enige oomblik kom en die brandende lampie is die teken dat sy nog vir hom wag. Sy maak dus elke dag seker dat daar genoeg olie in die lampie is. My heart toward you, and I'm glad for all the world to see. I belong to you and you to me. As teken dat sy afgesonder is vir haar man, verskyn die bruid glad nie meer op straat sonder 'n sluier nie. נתן את בנו, את יחידו למען לא יאבד.
חיי עולם. For God so loved the world, he gave his only begotten Son. Whosoever believe in him would not perish but will have an everlasting, would not perish but will have an everlasting life. Hierdie sluier is 'n herinnering vir haar en al die ander jong manne dat daar 'n duur bruidsprys vir haar betaal is. Dit is 'n teken dat sy afgesonderd is, heilig vir haar bruidegom. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde, een wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. By sy vader se huis is die jong man ywerig besig met die voorbereiding van die bruidskamer. Alles moet in gereedheid gebring word vir die groot dag, of liewers week. Die pasgetroudes sal 7 dae, 'n bridal week, in die bruidskamer deurbring. Daar moet dus op elke moontlike manier vir die gerief van die paartjie voorsien word. Unto you, my Lord, I lift up my soul, oh my God, in you my trust is. Intussen is die bruid tuis besig met haar eie voorbereidings. Elke dag kry sy instruksies van mamma oor hoe om 'n goeie vrou vir haar man te wees. Oh Lord, teach me your path, lead me into your truth, teach me your salvation. Sy leer om onderdanig te wees. Sy leer dat sy nou nie meer dinge op haar manier kan doen nie, maar dat sy haar nuwe man se manier van doen moet navolg. En elke dag leer sy nuwe maniere om haar man te plesier. What man is he who feareth the Lord? Him shall he lead in the way that he should choose. Remember, my Lord, your tender mercies and your loving kindness, for they have been ever of old. Remember, my Lord, your tender mercies and your loving kindness, for they have been ever of old. Een van die mooiste rituele wat die bruid deurgaan, is haar mikvah-bad. Om haar veranderde status te bevestig, gaan sy deur hierdie reinigingsbad na haar verloving. Every thought and every word, with every breath. Deur in die water af te gaan, lê sy eerstens haar pa se heerskappy af en staan op uit die water onder nuwe heerskappy, die van haar bruidegom. Tweedens verklaar sy met hierdie mikvah dat sy dood is vir haar ou lewe as ongetroude jong meisie en nou opstaan in 'n nuwe lewe met 'n nuwe status as bruid. I surrender all. With every step. Mikvah is a ceremonial act of purification by the immersion in water.
It indicates a separation from a former way to a new way. In the case of marriage, it indicates leaving an old life for a new life with your spouse. I surrender all. By die bruidegom se huis heers daar groot opgewondenheid. Papa was uiteindelik tevrede met die aanbouing en voorbereiding van die bruidskamer. Alles is presies reg. Die tyd het uiteindelik aangebreek. Die seun kan sy bruid gaan haal. Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom. Die bruidegom, sy 2 getuies en ander vriende gaan nou met gejuig na die bruid se huis. Met brandende fakkels, wat in Hebreëus ook weerlig beteken, kom hulle deur die donker strate. Naby die bruid se huis blaas hulle die ramshorings hard en die vriende roep uit: "Hy kom, hy kom." Die bruid, wie se besittings al maande lank voor haar bed gereed staan, jubel en tol in die ronde van vreugde. Sy weet die wag was die moeite werd. Enige oomblik nou gaan sy in haar geliefde se arms wees. Die geluide van die ramshorings klink al hoe harder en harder. Skielik storm hulle die bruid se huis binne en met groot pret word die wagtende bruid ontvoer na die bruidegom se huis. By die bruidegom se huis vind die huwelikseremonie plaas. Die bruidegom wag onder die chuppah vir sy bruid. Die chuppah is 'n afdakkie wat gemaak is van die bruidegom se talit, sy gebedsmantel. Onder luide toejuiging stap sy haar bruidegom tegemoet. Die paartjie drink nou ook weer wyn om die kontrak te beseël. Uiteindelik is hulle man en vrou en daar heers groot opwinding onder almal. Uiteindelik kan hulle in mekaar se arms wees. To the song of all songs.